Ek het 'n vriend gehad wat altyd gesê het, Here asseblief gee my net genade want as ek krag nou kry, dan gaan ek 'n paar goeters breek. En jy moet vandag die Here bid en vra vir genade, nie vir krag nie. Krag mag jou dalk net 'n bietjie kwaad maak en goedjies laat breek, veral in 'n tyd wat jy dit nodig het. Maar genade is dit wat genesing bring en ons in staat stel om te doen dit wat die Here ons voorgeroep het. Vir jou skrif lees in Hebreërs 4, gou vinnig. Hier van vers 14 af sê hy, ons het dan nou 'n groot hoofpriester, dis Jesus, wat deur die hemele beweeg het, Jesus die Seun van God. Laat ons voortdurend aan ons geloofsbelijdenis aangaande hierdie Jesus vashou. Hy sê, moet vashou aan ons geloofsbelijdenis, dit wat ons glo. Dan sê hierdie hoofpriester van ons kan ten volle met ons in swakhede saamvoel. Hy het simpatie met ons in swakhede. Hoekom het hy simpatie? Want hy is in elke opsig op dieselfde manier as ons versoek. Hy praat van sonde en versoeking. Hy sê maar hy het nooit oor die sonde gesoog nie. Met ander woorde, hy het nooit ingegee vir sonde nie. Hy is versoek in elke manier wat ek en jy versoek is. Kan jy dink, alle maniere. So ouens wat vandag geld betaal om Thailand toe te vlieg, om te gaan sien hoe mense met diere seks het. Hulle noem dit bestiality. Kan jy dink dat as daai 'n sonde of 'n versoeking is vir 'n mens vandag, dan moes Jesus ook daai selfde versoeking ervaar het ergens in sy lewenstyd, maar hy het net nooit ingegee vir dit nie. So ouens wat jy kan op 'n pornografie kyk, Jesus het dieselfde versoeking gehad, hy het net nooit ingegee nie. Ouens wat jy kan op 'n drinkie, Jesus het dieselfde versoeking gehad, hy het net nooit ingegee nie. Moord, selfde versoeking, selfmoord, selfde versoeking. Hy het al hierdie versoekings gehad, nooit ingegee vir sonde nie, nooit ooit nie. Drank, sigarette, verslawing, you name it, hy het nooit ingegee nie. En dan sê die Bybel hierso, vers 16, kom ons gaan dan met volle vrymoedigheid na die troon van ons genadige God. Hy sal aan ons sy ontferming en sy genade bewys, sodat ons op die regte tyd gehelp sal word. Wat hy hierso sê is, wanneer daar versoeking is, dan het jy genade nodig. Nie ek jaag aan, want daar is vir my genade nie. Baie ons kom, nee man, daar is vir ons genade, is genoeg genade vir ons om aan te gaan so. Nee, God is maar net genadig. Jy weet, nou kan ek maar aangaan met my sonde. Dis 'n absolute leuen. Die Bybel sê hierso, dat ons genade nodig het, sodat God ons kan help in die tyd wat ons dit nodig het. So nou kom jy by voorversoeking. Die duiwel fluister in jou oor. Luister hierso. Jy moet 'n bietjie pornografie kyk, man, jy is alleen vandag. Jy voel baie alleen. Jou vrou het jou te lank laas gevry. Jy moet 'n bietjie, jy mag maar kyk. Jy vir jou vrou wil kyk, sy het vanaand het jy getraai en toe het sy net vir jou heeltemal koue skouer gegee. So jy kan maar bietjie gaan loer bietjie daarso. Dis juis in daai oomblik wat jy nou kom na die troon van genade toe, dat God sy ontferming en genade aan ons kan bewys en ons help in daai tyd. In Engels sê we come boldly to the throne of grace to obtain mercy so that we can find help in the time of need. Ons het hulp nodig aan daai oomblik dat ons nie in versoeking ingee nie. Maar net voordat die konteks is, Jesus het elke versoeking gehad, hy het net nooit ingegee vir dit nie. Hoekom nie? Want hy het genade gehad. Hy het genade ontvang by God. En net so kan ek en jy vandag, wanneer daar versoeking is, weet jy, ek dink is 1 Korintiërs 10:33 sê hy, dat jy nooit versoek sal word bo enigiets wat jy nie kan hanteer nie, en dat God vir jou 'n onmiddellike uitweg sal gee om daar uit te kan kom. So is altyd 'n uitweg. Ons het nie 'n verskoning vir versoeking nie. Nooit 'n verskoning vir versoeking nie. Ons is altyd 'n uitweg. Wanneer 'n versoeking kom, vra jy die Here, Here, kom nou na die troon van genade toe. Help my asseblief en wys my waar is die uitweg dat ek nie in hierdie versoeking ingaan nie. En dan wag jy dat God jou wys en dan klok jy uit. En as jy uitstap, sal jy voel die versoeking se urge lig. Jy voel bietjie beter, miskien moet jy 'n draai gaan stap, miskien moet jy iemand bel en vir hulle sê, hoor ek voel bietjie versoek, help my in hierdie, en dan sal God jou help in dit. En is nie altyd maklik nie. Ek weet, ek het al baie vir versoeking ingegee, net omdat ek net nie lus was om te beklei teen dit nie. Dan gee ek maar in, nou voel ek sleg vir 4 dae na die tyd. Nou moet ek vergifnis vra, nou moet ek iemand bel en vir hulle sê ek het aangejaag, kan hulle net saam met my bid. En so, dan voel ek sleg oor dit. En jy voel maar sleg oor dit, want jy kan nie glo jy dit nou gedoen nie. Ek ken die waarheid, hoekom het ek nou vir dit gegaan? En vandag wil ek jou bemoedig, jy kan kom na Jesus toe en God sal jou help. Vader, ek dank U in Jesus se naam. Dankie dat ons na U toe kan kom, en die troon van genade toe kan kom in die tyd wat ons dit nodig het. En dat U ons sal help, dat U ons sal ontferm en genade bewys in daai tye. Ek bid Here vir elke persoon wat sukkel met versoeking, dat U U hand op hulle sal sit, hulle sal wys hoe die uitweg lyk en vryheid vir hulle sal bring in Jesus se naam. Amen. Voordat jy gaan, wil ek jou vandag bedank dat jy deel is van hierdie groot bedieningsspan. Elke keer wanneer jy 'n video like, op dit comment, share en finansiëel bydra tot hierdie bediening, maak jy dit vir ons moontlik om die woord van God verder te vat. Daar's 'n groot sieleoes wat op jou rekening gaan kom. Elke keer wanneer jy betrokke raak
by wat die Here besig is om te doen deur ons bediening. En ek waardeer jou opreg. Vandag wil ek jou net seën met die seën van die Here. Mag jou pad gelyk wees vorentoe, gesondheid by jou wees, goedheid en guns jy net al die dae van jou lewe volg. Mag vandag die beste dag van jou lewe wees. Die Here sê